In termen van Jim Collins is Corteva's hoofuitvoerende beampte. En uit de stelling gemaakt wat so waar is. Innovation is a requirement, not a choice. As ons wil kom waar ons wil kom in termen van 2050, sal ons nuwe tegnologieë moet inbring en ons moet innoverend wees so ver as moontlik om ons doelwit te bereik. En hoe gaan ons daar kom? Ek dink die vijf punte wat ek bespreek het is baie belangrik. En dit is amper soos 'n puzzle wat om alles met by mekaar kom om die volledige prentjie by mekaar te kry. En een van die groot puzzles is tegnologie. In terme van in al die vijf punte wat ek reeds bespreek het, is daar ongelooflike tegnologieë betrokke en nuwe middels wat op die mark kom, nuwe digitale middels, apps ensovoorts, wat ons moet so gauw as moontlik in ons programme, in ons boerderye ensovoorts, as maatskappye, as 'n panaar, moet implementeer om natuurlik die beste saad en oplossings te kan lewer. Ek is so opgewonde oor ons nuwe pakket in terme van ons nuwe tryd of geen tegnologie wat ons plaaslik gaan bekendstel. En dit is namelijk PowerCore. PowerCore is reeds, ek wil amper sê, dit is reeds is approved in 2018, wat dit reeds toegestaan is en natuurlik al die toetse weer gedoen is en wat ons mee kan aangaan. Ek dink almal van ons weet reeds, ons daar's reeds bestaande Roundup Ready Busters wat ons tans verkoop in die Panna brand. Ons het 'n BT Busters en natuurlik ons stapelgeen Busters in terme van die twee traits wat saam is, in terme van jou Roundup en dan ook jou BT wat Monite 9 of Freefall is, in terme van die twee gene wat dit beskikbaar is. In terme van jou insekpla wat ons weerstand het, Piet Tans in Monite 9 is natuurlik jou Lepidopteran species, wat goeie weerstand bied teen Basiola en jou Kylos, wat natuurlik wat by twee proteïene bestaan, jou Cry2AB en jou Cry1A. Ons weet allemaal wat het met Mon 18 gebeur, in termen van die afbreking van omdat dit net op een proteïen gebaseer was, so hopelik met Mon 8-9 sal ons met die twee proteïene net soveel beter lang lewendheid kan en volhoubaarheid het in dit. Krities belangrik, ek weet, ons allemaal weet alreeds van die herfskomhande wurm wat ongelooflike groot skade in die wêreld en ook in Suid-Afrika alreeds teweegbring en ook in Afrika. En dit is die nuwe geen wat ons in ons skiemplasma gaan of reeds ingesit het en alreeds klomp basterproewe doen alreeds. En dit is TC1507 wat ook weerstand bied aan teen jou Spodoptera spesies. Wat natuurlik jou herfskomhande wurm insluit. So waaruit bestaan PowerCore? Dit is met jou twee insektgene, weerstandgene teen jou insekte en dan natuurlik jou Roundup Ready gene in terme van NK603. Net so vinnig bietjie meer oor jou herfskomhande wurm. Soos ek reeds gesê, dit rig ongelooflike skade wêreldwyd aan. Ek het nou daag artikel gelees in terme van al die insekpla en ten spyte van al die praktyke wat ons en gewasbeskermingspraktyke wat ons reeds toepas, word daar 31% skade verrig deur insekte, wat ongelooflik is nog steeds ten spyte van wat ons doen. En ek dink die herfskomhande wurm dra 'n groot bydra tot dit en dit is 'n nuwe plaag in Suid-Afrika en wat groot skade aanrig. Hy val mielies aan, sorghum, rys, katoen, aardappels en verskeie ander gewasse. Natuurlik vir ons in terme van die mielies het 'n baie groot impak en groot skade wat dit kan inbring en natuurlik mielieopbrengste kan verlaag. Ek dink die merkende eienskap van die komhande herfswurm is hierdie omgekeerde ei aan die voorkop en natuurlik daai vier kolletjies aan die agterkant van die liggaam.
Jy kry verskillende klere afhangende van die gewas wat hulle eet. So die mens moet nie altyd net kyk na die kleer nie, soos jy kan sien kan hy verskillende kleer aanneem afhangende van waarop hy gevreet het. Dit in terme van die terme waar kom hy voor en hoe het hy versprei oor tyd? Aanvanklik is hy die eerste keer in die tropiese en subtropiese Amerika's gevind en so het hy afwaarts beweeg na Brazil, Argentinië en toe het hy in 2016 toe het hy in Wes-Afrika aangekom. En soos julle kan sien het hy ongelooflik versprei en is alreeds in al die Sub-Sahara verskillende lande alreeds in Afrika. In 2018 toe het hy na Indië toe versprei en in 2019 is hy alreeds in Thailand, Indonesië en ook in China alreeds bevind. Volgens die EPPO 2019 verslag word dit alreeds in 92 lande wêreldwyd wat die herskomande wormskare aanrig. So net om terug te kom na power core toe die traits wat ons tegnologie wat ons gaan beskikbaar stel in ons basters. Soos ek reeds gesê het, dit is 'n stapel van 3 BT-gene wat 'n breë spektrum van hooggrondse peste beheer en dan elke proteïen en elke gene het dan 'n verskillende impak op verskillende insekte. Wat goeie beheer kan bied teen die Leptidopteras en Spidopteras. Ek dink van meer van nader aan ons te beweeg teenoor jou muis Stemborer, wat natuurlijk jou Kylos is, en natuurlijk jou Basiolas, en natuurlijk jou nieuwe ene in terme van jou erfskomande worm. Soos ek gereeds gesê het, Pelkor is Reandap, so jy kan Reandap op jou milies spuit, en wat natuurlijk jou onkruidbeheer kan vergemaklik. Wat ook baie goed is van Pelkor, dit geef vir jou, van al die syklusse in die milieplant, geef dit vir jou verskillende beheer in die verskillende syklusse, groeisyklusse van jou mielieplant onder andere. Ons is tans besig om power core basters in die veld te toets. Ons het ook reeds hierdie seisoen al ons eerste basters ingestuur vir registrasie, afhangende van die registrasie. Sodra dit kan deurgaan, kan ons die power core basters kan ons dit bekendstel aan die produsente, aan die boere daar buite en dan ook kan die verkope begin ensovoorts. So ons is baie opgewonde oor ons nuwe PowerCore tegnologie en die baster pakket wat Panhard kan lewer in terme van die PowerCore treipakket. Baie van hierdie werk word gedoen in Delmas navorsingsstasie. Ons het 'n insectary in ons Delmas fasiliteit waar Dr. Marlene van Rooyen, ek dink sy is ook op die Zoom meeting hierso vandag, so as enige vrae is oor die herskomande worm, kan sy vir julle baie goeie antwoorde gee. Hulle doen fantastiese werk rondom proewe in die lande, rondom efficacy-proewe, om te kyk wat se gene werk teen watter spesies en so voort. So hierdie PowerCore is reeds al paar jaar wat ons dit toets en efficacy-proewe is in plek gestel om natuurlik te kyk dat die tegnologie en hierdie gene werk. Soos ons hier sit, is ons besig om 'n groot glashuis in Delmas op te rig wat gaan bydra tot nuwe tegnologie en nuwe gene in ons kiemplasma in te bou, wat dan net vir ons soveel beter kan beheer gee in die toekoms. So 'n groot kapitaal uitleg wat ons aangaan op navorsingsvlak om net die pad vorentoe vir ons dinge makliker te maak, die gene vinniger in die kiemplasma te ontwikkel en sodoende dan die basters vinniger in die mark te kan kry. Dit is PowerCore. Ek dink dit is ongelooflike nuwe tegnologie wat ons beskikbaar kan stel en binnekort hopelik in die mark kan kry. Sodra die registrasie kan deurgaan, vergemaklik deur die proses vir ons en kan ons die basters in die mark kan kry wat vir ons groot verligting kan gee en vir ons net beter weerstand teen hierdie insekplaag kan verskaf. OK, dit was PowerCore. Die tweede gedeelte wat ek wil oorgesels vandag is die navorsingstegnologie wat ons het en ook gaan implementeer en reeds geïmplementeer het in ons programme. Net so vinnig so 'n bietjie iets rondom navorsing. Ons is
ons deel van die globale netwerk. Daar is in die orde van 140 navorsingsstasies wereldwijd. Wat voor ons dit in termen van technologieën, nieuwe gene, nieuwe traits, soveel makkelijker kan wat ons kan inbring en dan in ons kiemplasma kan insit, wat het net soveel makkelijker maak rondom die nietste technologie wat daar buiten beskikbaar is. Ons doen plaaslike toetsing natuurlijk in ons kiemplasma en in ons basters en baie van hierdie is baie van ons boere op die meeting is dan waar ons aan impact op julle plaas geplant, data kan genereer en natuurlijk die beste basis sodoende kan beskikbaar stel in die mark as 'n panna brand. Net rondom technologie, ek denk die laaste paar jaar as 'n mielieteler is daar ongelooflike vordering getoon op DNA vlak en technologie om nuwe lyne te ontwikkel, vinniger te ontwikkel. Ek denk sommer vinniger aan CRISPR-Cas, DHs wat ons gebruik om vinniger lyne in die mark te kan kry, embryo rescue ensovoorts. Die fenotypiese aspek rondom om dit te ek wil amper soos die Engelsman sê validate in terme van wat ons in die met merkers kan sien op DNA vlak, moet jy dit in die veld plant om te kan sien, luister, is dit die beste genetica wat ons mee werk, is dit die beste basis wat tans beskikbaar is om sodoende vorentoe in die mark bekend te stel. Ek wil amper sê daar het 'n tipe van 'n bottleneck ontstaan rondom die fenotipiese aspek van dit wat jy in die fisies in die land sien en die verskillende eienskappe wat jy kan meet ensovoorts. Ek dink drones is ongelooflike nuwe tegnologie wat ons reeds in ons maatskappy beskikbaar het wat ons gebruik en wêreldwyd ongelooflike nuwe tegnologie in wat op drones klomp verskillende eienskappe wat ons kan meet. Ek gaan net 'n bietjie meer spesifiek oor die drones aspek gesels. Efotometry wat ons op ouer saad, ouer lyne, 'n karakterisering, 'n kritiese rol speel in terme van dit. Grondsensors, wat baie nice is, daar is klomp verskillende types beskikbaar in die mark. Die een wat ons gebruik is die Verus. Ja, wat baie nice is van hom is, jy haak hom achter een tracker, en dan doen jy kartering van grond, grondverskilling uit te wys, grondteksture, grondpias, want jy wil so met hom so ver moontlik op ons vlak in navorsing, so ver as moontlik op homogene grond jou ontwikkeling doen en ook toets so ver as moontlik. Die volgende ene is jou proximale sensors, ook in-huis ontwikkelde tegnologie. Daar kom verskillende types, afhangende van die type sensors wat jy op hom plaas. Wat baie lekker is van hom, jy kry hoë resolusie fenotipiese datapunte, wat jy dan op in verskillende projekte kan gebruik. Een wat ons het voor gebruik in verskillende gewasse, en ook medies, is onder andere droogteverdraagsaamheid, om so die droogteverdraagsame lyne te ontwikkel en dan ook die volgende stap in terme van basters ontwikkeling. Wat hierdie ene onder andere doen is eienskappe wat jy meet is soos jou canopy temperatuur of planttemperatuur, canopy hoogte, jou waterstress index om te sien wat die mielies kan waterstress beter hanteer en natuurlik jou vegetatiewe groei index, ook 'n index wat jy ontwikkel in terme van vegetatiewe groei op verskillende stadiums van die plantontwikkeling en natuurlik blaaroppervlakte wat ons weet wat 'n kritiese rol speel in terme van droogte. Die volgende een is satelliete ook. Ek dink dit het ook baie wye toepassings in die bedryf, nie net op navorsingsvlak nie, maar ook op boerderye rondom presisie boerderye. As baie nice apps wat beskikbaar is al reeds, wat jy jou land kan plot spesifiek op jou plaas en sekere lande oor die seisoen kan sien in terme van 'n soort van tipe van 'n heat map en so sien in terme van verskillende groei stadiums wat die effek van die weeromstandighede, die reën, grondverskille ensovoorts op die mielieplant ontwikkeling kan hê. So dit is ook 'n tegnologie wat ons tans gebruik. Selfone, daar's geweldige goeie apps alreeds beskikbaar ook in huis en ook in daarbuiten wat vir jou
geweldige goeie inligting kan gee. Ons gebruik het onder andere selfone om eer vir tomaterie te kan doen, jy neem een foto, jy kan oeskattingstype van doen, jy kan deur bloot van een foto van een mieliekop, kan jy die, het ons die regte sagte ware op ons rekenaars en jy kan een oeskatting doen en ook ongelooflike inligting in die landkry in ons proewe, kan jy die inligting vanaf jou selfoon, kan jy dit oplaai, jy kan, sodra jy by jou rekenaar kom, kan jy dit oplaai en dan kan jy die regte datapunte genereer. Die volgende ene is ook een in-huis, daar is actually verskillende technologieën, die een is onder andere die foto met die kaart wat in die land kan rijden, ook die wit machine wat aan die achterkant is, is ook in-huis ontwikkelde technologie. Dit is ontwikkeld deur die canola's deelspan, waar hulle kyk na verskillende siektes. So in plaas van om deur die land te beweeg en dan jou scoring of jou ratings te doen in die land, hoes jy die rye, jy voer dit deur, daar het baie hoë kwaliteit kameras en sagte ware wat dan op die systeem werk. Jy voer hom aan die voorkant in, hy beweeg stadig deur, daar word foto's, hoë resolusie foto's geneem, en jy kan al die verskillende siektes daarop kry en ook natuurlik jou ratings, kan ek maar sê, vergemaklik. Dit is ongelooflik akkuraat, jy haal die menslike faktor uit, elke persoon wat ratings doen, het die verskillende manier, ek wil sê, jy kyk verskillend na een siekte en jy ruit om natuurlijk verskillend. Hierdie haal dit uit die systeem uit en is ongelooflik akkuraat, baie vinniger, spaar baie tyd, spaar baie tyd. In termen van, kom ons sê tyd, kry dit vinniger die datapunte op die stelsel gelaai. Die volgende ene is robots wat in die landbou gebruik word. Ook die een op die foto's, ook as hy ry tussen die mielierye deur, teen 'n redelike stadige skoot met 'n hoë kwaliteit kamera ook op, wat jy verskillende eienskappe van kan vat in terme van planthoogte, stameienskappe, stamdiktes, omval, blaaroppervlaktes, planttellings onder andere en ook aantal koppe. Ons weet in die onder andere kopeienskappe is krities belangrik. Meerkoppigheid in die weste is een kritiese eigenskap van plante. So hierdie is nuwe technologie wat ons reeds in ons programme gebruik wereldwijd. Alles is nie plaaslik nie. Ek dink net in termen van kostes en om datapunte te genereer. Van hulle is in huis ontwikkel, van hulle het ons derde partye wat ons in samenwerking is om hierdie technologie so in beskikbaar te kan stel. Net so in termen van nog ene is die Boreas machine, ook in huis ontwikkelde een. Ek dink Baster so in die Noordkaap word alles deur hierdie goed gevoer in die VSA en word dan dat sodoende ontwikkel vir extra staanvermoe as gevolg van die hoë plantpopulasies wat ons die Basters mee plant, spesifiek onder besproeiing, onder andere in die Noordkaap. Die machine werk, dit werk amper soos 'n stroper, die ry oor die rye, en dan wat geweldige hoë spoed wind genereer en dan kan jy ongelooflike goeie data kry in terme van staanvermoe, omval, verskillende types omval, wat jy dan ooit die datapunte kan kry. Green Snap is ook 'n kritiese een. So hierdie soort van, hy geef jou goeie inligting vooral op staanvermoe en onder andere tussen basters te kan onderskei. Dit het allemaal van drones, ek gaan gauw vinnige video speel. Drones is technologie wat ongelooflik goeie data vir ons genereer. Ek hoop allemaal van julle se klank is aan, ek gaan net gauw een video speel rondom drones in by ons.
Sorry, Chris, just so that you know, there was no sound on your clip. Thanks, Kristen, for that. Sorry about that. Chris, we can make this video available to everybody afterwards. Good. Thanks for that, Christian. Chris, Bikkie Kruisie regsbo, Rooi Kruisie regsbo. Marlene Waterkanten. Chris, het jy, jy sal jou video moet kleiner maak. Ek dink jy het 'n baar bo wat jou vir hoe meer rooi kruisie te kan sien. Okay, kom ons maak so. Yes, daar sê, thanks, dankie Marlene. Okay, in terme van drones, ons neem alreeds klomp verskillende eienskappe, soos plantkwaliteit, planttellings, planthoogtes, jy kan jou siektes, kan jy oorvlieg en jy kan die verskillende siektes doen en ook 'n rating daarop doen. Ek dink die toekoms rondom drones is daar is net ongelooflike moontlikhede. Het 'n paar foto's rondom dit in terme van staan vermoë, omval, as gevolg van 'n windstorm kan mens baie duidelik sien met een vlug kan jy ongelooflike eienskappe sien rondom omval onder andere. Hierdie is 'n foto uit die lug uit geneem met 'n drone rondom 2 weke na plant is daar omtrent aan die orde van 150 mm reën wat geval het en wat vergeling veroorsaak het in terme van versuipkolle. Die drone vlieg oor, jy kan planttellings doen op 'n vroeë vlak en jy kan natuurlik ook goeie verskille sien rondom byvoorbeeld daai is byvoorbeeld siektes en gesonder basters langsam dit dat jy ongelooflike data kan op 'n baie vinnige manier kan genereer. Ek dink die volgende ene ek is amper klaar hier. Ek dink hier is my laaste skyfie. Hierdie ene is die volgende buzzword kan ek maar sê in navorsing en ook in baie industrieë is predictive breeding in terme van by ons ongelooflike nuwe tegnologie wat ons het, wat ons kan gebruik om net soveel vinniger maklik lyne kan ontwikkel. Ons het seker van die beste mense in ons programme rondom die ontwikkeling van nuwe tegnologieë in predictive breeding. Soos ek sê, dit is 'n nuwe buzzword. In terme van genotipiese inligting wat oorgeskakel word na fenotipiese inligting wat jy in die land kan genereer en natuurlik in huis ontwikkel sagteware stelsels wat ons het om terme soveel groter populasies te kan toets, die bestes daar te kan uitkry en te kan ontwikkel verder. Net in terme van die onder, ek dink almal ken van alreeds 'n normaal verspreidingskurwe, hierdie is byvoorbeeld een populasie, so jy wil basies hierdie gedeeltes uitsny, want dit is die lyne wat nie veel opbrengs gaan gee nie, hierdie word alles natuurlik gepredikt op merkervlak en natuurlik historiese data wat jy op jou stelsel reeds gelaai het oor klomp jare se data. En hierdie gedeeltes wil jy ook natuurlik uitsny, so jy stel eintlik belang in hierdie gedeeltes van die kiemplasma of lynontwikkeling. Jy wil net jou beste, ek wil amper sê jy wil die room afskep en net dit verder toets. So jy gebruik daai in terme van DH-ontwikkeling, jy skei die bestes, die swakkes uit, jy gaan met die voorbestes vorentoe, jy maak basters op, in die vroeë stadium met sy baie genetiese predictions gedeelte, en dan soos jy later afbeweeg in jou, nader aan jou kommersiële basters, dan gaan kyk jy meer na jou fenotipiese eienskappe, fisiese opbrengste in die land, want jy moet altyd gaan kyk wat word gepredik, en is dit so, kry jy dit werklik so in die lande, en hoe meer datapunte jy het,
hoe beter kan jy predict. So het is kritisch belangrijk dat jy altijd soveel as moontlik datapunte en kwaliteit datapunte kan genereer, om natuurlijk hoe meer akkuraat is jy predictions. Hierdie is die toekomst, dit maak het net vinniger, meer koste-effectief en natuurlijk die basis vinniger sodoende aan die producent beskikbaar kan stel. Is net een foto van onder andere van die fenotypische gedeelte wat jy moet gaan doen. Krijg jou data, gebruik dit, cyclus begin dan weer voor nieuwe populatie ontwikkeling, toets, so is dit een stelselmatige proces wat op mekaar volg. Succes, dit is nie altijd net een rechtlijn nie. Wat mense denk hoe dit lyk, is nie altijd hoe dit lyk nie. Daar is maar een klomp uitdagings in termen van om aan die andere kant uit te komen. En dit het sy kinkelpaaie. Ek denk ons wil allemaal so goed moontlik naar daai kant toe beweeg. En ek denk technologie is definitief een van die hoofaspekte om succes te